Hallo, welkom hier so by Farmboek. Okay, ons is vandag by Onderstepoort saam met Virbac. Ons praat met Dr. Martin Ferreira. Hy gaan ons vertel oor die proef waarmee hulle hier besig is om te sien wat is die effek van aanvullings en lek en daai tipe van goeders op jou bulle spesifiek. So, kom ons hoor 'n bietjie wat is hierdie proef en wat behels dit alles. Dr. Martin, hoe gaan dit? Goed en self. Nee, wat? Nee, die dinge hardloop. Sê gou vir my, Dok, hulle het 'n proef wat besig is om te hardloop hier spesifiek op bulle. Gee my gou 'n bietjie oorsig van wanneer af kom die proef en wat is die doel agter hom? Kyk, hierdie is eintlik die opvolgproef. Ons vorige proef het 2 jaar terug begin wat ons klaar gemaak het. Die idee van al die proefwerk wat ons hier doen, gaan oor die effek van inspuitbare spoormineraal top-up. Ons noem dit 'n top-up omdat die diere orale spoorminerale ook kry in die vorm van lekke. Om dit te gebruik en te varieer ten opsigte van semenkwaliteit. Dit was die eerste proef gewees. Die opvolgproef waarmee ons nou besig is, gaan oor presies dieselfde. Ons gaan weer semenkwaliteit evalueer, maar ons gaan 'n stap verder en ons kyk na stres van diere. Want ons weet spoorminerale speel 'n baie belangrike rol by stres van diere en ons kyk hier spesifiek na oksidatiewe stres. En ons meet die oksidatiewe stres in bulle, want ons weet dit kan herlei word na ander diere, so ons meet dit in die vorm van kortisol vlakke in die bloed en die mis. Ons meet dit ook met sekere parameters in die semen van die bulle voor bevriesing. Dan gaan ons die semen vries, want dit is ook 'n ekstra stres op die saad en dan gaan ons daarna die semen ontdooi en weer eens die stresfaktore meet om te kyk wat is die beskermingseffek wat ons kry met die verskillende inspuitbare spoormineraal aanvullings en ons gebruik multimin op hierdie stadium op die kwaliteit van semen as ook op die kwaliteit van stresbeheer. En dit is wat ons mee besig is op die oomblik. Nou ek neem aan hulle meet die semen omdat dit die maklikste gedeelte is om te meet en die vinnigste te kan kyk in terme van sê net maar sy beweging of daai goeters. Wat is die effek tussen dit en die kontrole diere? Dis heeltemal reg. Die kontrole diere kry die aard van die saak nou geen spoormineraal aanvullings nie in die vorm van 'n lek of inspuitbaar nie. Dan is daar 'n groep in die proefgroep wat net lek kry, waarvan die minerale wetenskaplik saamgestel is met die beste verbindings wat tans in die land beskikbaar is. En dan is daar ander groepe wat boonbehalwe die orale aanvullings ook inspuitbare aanvullings kry wat ons dan 'n top-up noem. Hoekom ons semen gebruik? Dis 'n lewende sel wat vir jou baie dadelik effek gee op die effek van stres, as ook oor die effek van aanvullings wat ten opsigte van voeding. En ons meet dan in die semen die motaliteit, ons kyk na die morfologie, ons kyk na spermdigtheid, ons kyk na afwykings en daarom gebruik ons die spermsel omdat hy vir ons as 'n lewende sel interpretering gee. Nou op daai dis motaliteit, so jou mobility, basies hoe vinnig die ding beweeg. Die semen beweeglikheid, verskeie parameters word daarin gemeet en dit meet ons met behulp van die CASA-sisteem. Dit is 'n rekenaarsisteem om die menslike faktor uit te skakel en 'n klomp beweeglikheidsparameters word gemeet. Soos in die eerste proef het ons gekry dat wanneer ons die spoorminerale inspuitbaar met multimin top-up aanvulling gee, het ons 'n betekenisvolle verbetering gekry in spermmotaliteit ten opsigte van lynbeweging, progressiewe beweging, dit is met ander woorde die sperma wat reguit swem. Ons het ook 'n betekenisvolle verbetering gekry ten opsigte van spermdigtheid. En dis nie sperma per ejakulaat nie, maar sperma per milliliter. En dit beteken dat jy byvoorbeeld met 'n tapping 10 tot 14% meer strooitjies kan maak. Ons het ook 'n betekenisvolle verbetering gekry ten opsigte van die aantal ejakulate, wat byvoorbeeld meer as 2 miljoen sperma per milliliter per ejakulaat gehad het. As gevolg van die aanvulling met spoorminerale, ons het multimin sonder kroom gespuit in daai bulle. En hulle het ook 'n orale aanvulling gehad ad lib derentyd deur die proef. En ek sê nou spesifiek multimin sonder kroom. Wat is die verskil tussen dit of met kroom by? Jy kry verskillende kombinasies. Ons het in die vorige proef gekry dat wanneer jy multimin met kroom aanvul, het ons vir om by 84 dae 'n verlaging in spermdigtheid gekry. Terwyl jy met die multimin sonder die kroom 'n betekenisvolle verdigting gekry het in spermdigtheid, toename in spermdigtheid. En sê vir my as mens die sperms nou vat, is daar 'n korrelasie tussen die sperm en die res van die dier se lyf in terme van jou as jy kom ons sê as jy gesonder sperm het, dat die res van die dier ook gesonder gaan wees, dat dit ook op sy goed soos longe en jou hart en al daai goeders ook 'n effek. Wat ons probeer bepaal is om te kyk wat is die effek van oksidatiewe stres, wat 'n baie negatiewe faktor is, want wanneer 'n dier in oksidatiewe stres ingaan,
speel spoorminerale 'n belangrike rol om dit te verminder en te beheer. En wat nou gebeur is, sodra daai dier in oksidatiewe stres ingaan, kry jy negatiewe effekte in al jou organe. En wanneer daar oksidatiewe stres plaasvind in daai organe, kan daar goed mutasie plaasvind van DNA in die kerne en daar kan ons dan sit met goed wat ons noem puntmutasie en dit lei dan tot 'n situasie tot byvoorbeeld kankerselvorming. So dit gee vir ons 'n baie duidelike indikasie as ons die oksidatiewe stres in sperma kan meet en sê wat is ons as ons 'n betekenisvolle verbetering kan kry, dan weet ons kan dit herlei na goed soos eiergesondheid in melkkoeë, immuniteit in diere, veral as ons dink aan voerkraalbeeste wat onder geweldige stres is om hulle immuniteit te verhoog om sodoende 'n beter resultaat te kry met prosesseringstoestande. Nou sê vir my, uit jou ervaring uit, 'n ding soos multimin, hoekom werk hy so goed? Want ek het met 'n klomp beesboere gepraat en die ouens sê en skaapboere ook, weet ons gebruik dit op die skape ook, maar hoekom is dit 'n ding wat regtig so goed werk? Jy sien, spoorminerale dink ek is vir jare agterweë gelaat, hoewel dit 'n geweldige belangrike rol speel in die metabolisme van bykans alle stelsels in die liggaam. Hulle werk in omtrent 300 ensiemreaksies op 'n daaglikse basis. Omdat ons lekke gee, is daar spoorminerale in, maar die lekke bevat verskillende formulasies van spoorminerale. En daar speel dit 'n baie belangrike rol, omdat ons met herkouers werk. In die herkouer se rumen gedeelte vind daar antagonistiese reaksies plaas, met ander woorde die blokking vir die opname van jou spoorminerale. En daai antagonistiese reaksies word deur ander minerale veroorsaak, waarvan kalsium, yster en swaal en molibdeen jou belangrikste antagoniste is. Met die gevolg is, jy gee orale minerale, maar nie 'n gedeelte van dit beland in die bloed. Daarom kry hierdie bulle spoormineraal lekke en die formulasie wat ons gebruik is wat ons noem hidroksimineraalverbindings en organiese verbindings. Met ander woorde, die effek van antagonisme word beperk tot 'n minimum. En boonbehalwe dit wil ons dan kyk, wat is die effek van 'n inspuitbare mineraal waarby antagonisme nie 'n rol speel nie. Met ander woorde, dit word direk in die bloed opgeneem, dit gaan direk vir ensiemreaksies, dit gaan direk vir ensiem byvoorbeeld glutathionproduksie met behulp van selenium wat 'n direkte blokkeerder is van oksidatiewe stres. Want opboup by net gou vinnig aan antagonisme. Verduidelik my net baie vinnig daai konsep en wat dit presies is. Antagonisme is 'n reaksie wat in die rumen plaasvind waar een mineraal die opname van 'n ander mineraal onderdruk of inhibeer. Soos ek byvoorbeeld te veel kalsium in het, dan onderdruk dit byvoorbeeld die opname van koper en selenium. As jy te veel yster het, onderdruk dit nou byvoorbeeld sink en koper. Daai soort van reaksies wat plaasvind. En dit is ongelukkig, die antagonisme word ons nie altyd gemeet op die plase nie. Ons weet nie altyd wat is die kalsiumvlakke en die ystervlakke in die water nie. Ons weet nie wat dit in die voer is nie. Ons weet nie wat dit in die grond is nie en dan boonbehalwe bemesting wat toegepas word. So al daai goed het 'n geweldige effek op die kalsium, swaal en ysterinname van daai diere wat dan uit die aard van die saak die ander minerale wat jy deur die weg antagoniseer. Is so swaal, jy weet ons almal gebruik molasse en dis een van die suiwerste forme van swaal. So ons moet dit altyd in gedagte hou dat wanneer die diere dit kry, dan is die inspuitbare spoorminerale net soveel meer belangrik. En maar help dit, ek wil amper sê, dis nou soos alles in die lewe, dit moet in balans wees. Dit moet in balans wees en die ideaal is natuurlik as 'n ou kan bepaal wat is jou vlakke van sê net maar koper op jou plaas om dan 'n produk te gebruik wat nie koper in het nie of 'n produk te gebruik met koper net op sekere tye van die produksiesiklus. Dit is net nie altyd moontlik nie. Bittermin boere het die databasis om te sien wat is die lewervlakke van die koper in die lewers van die diere. Hoewel ons maar probeer sover as moontlik dit evalueer om 'n databasis op te bou, het ons nog nooit probleme gekry nie. Ons weet daar sekere areas in die land waar daar byvoorbeeld meer koper is as in ander areas, maar dit moet in gedagte gehou word. En so 'n ding soos multimin is amper act as 'n balanseerder om dan seker redelik te maak dat jy die gaps invul. Is ek reg as ek dit sê? Die rede hoekom ons nou multimin as 'n top-up sien, is wanneer die dier in 'n fisiologiese periode is en dis daai kritiese fisiologiese periode is. En dit is byvoorbeeld voorparing, met ander woorde semenproduksie, koeie voorparing, na kalwing of na uit die dekseisoen uitkom, voor inenting en tydens speen. Het die diere geweldige hoeveelhede van daai minerale nodig omdat hulle na kritiese fisiologiese periode is. En tydens daai periodes is dan wanneer ons die beste resultaat kry om dit aan te vul. Ek sê altyd vir ons, moenie net sommer multimin spuit omdat dit niks het om te doen nie. Nie ter wille van Christine nie. Nee, spuit dit ter wille van die fisiologiese periode wanneer daai diere die beste nodig het. Dan gaan jy die beste waarde uit jou geld kry.
Maak baie sin. So die kort en die lang van die proef tot dusver wat ook vir my sê is dit lyk daar dit lyk op die oog af die paar jaar se navorsing asof jou lekaanvullings en jou spoorminerale en al daai goed definitief 'n effek het op die gesondheid van die diere. Ja, dit het absolute effek daarop. Die belangrikheid is net daarvan, ons moet nooit ophou om spoorminerale teen die bek te gee in die vorm van lek. En die inspuitbare minerale sal nooit orale minerale vervang nie. Die dier neem 'n bitter klein gedeelte in van dit wat hy eet. Maar hy moet dit elke dag kry, dat ons nie te lae vlakke kry nie. En dan kom die inspuitbare minerale wat nie geantagoniseer word nie, lig die bloedvlakke in daai kritiese periodes tot waar jy dit wil hê om optimale resultate te verkry. Onder Dok Martin, baie dankie. Right, dit is Dok Martin Ferreira hierso van Onderstepoort af, of ons is hier by Onderstepoort, hy's by Molwet. En ons is hierso saam met Virbac. So dit is net interessant om te sien wat hulle hier doen en ja, spooraanvullings, sorg dat jou diere genoeg kos het en die regte kos, nie net die algemene goed wat jy gee nie. En dan die ander ding is ook antagonisme. Daar's 'n konsep wat ons bietjie met in gedagte hou. So, dis hier van Onderstepoort af tot volgende keer. Groete.